Het jou ooit jou hart in 'n droom uitgestort, net vir dit om geheimsinnig te ontrafel? Dit voel asof 'n onsigbare krag teen jou sukses werk. Ontmoet Liam, 'n briljante kunstenaar met groot visies. Elke keer as hy opgewonde sy volgende meesterstuk konsep gedeel het, het daar struikelblokke verskyn. Nodigdhede het verdwyn, inspirasie het afgeneem, of kleinlike kritiek het sy fokus ontspoor. Jy het vriende in vertroue geneem, op soek na aanmoediging, maar die uitkomste was altijd diezelfde, teleurstelling. Een dag, terwijl hij hom voorbereid het vir sy mees ambitieuse uitstalling tot nog toe, het Liam besluit op een radikale skuif. Jezus sy planne heeltemal stilhou, 'n geheim wat slegs was sy doek gefluister is. Geen opgewonde aankondigings, geen gedetailleerde verduidelikings aan welmenende vrienden nie. Jy het eenvoudig gewerk, beschermd deur 'n aura van mysterie. Vir die eerste keer het sy project onbelemmerd gevloei, en het dit volledig en asemrowend suksesvol in die wereld verskyn, vry van inmenging. Die kinkel, dit was nie slegte bedoelings nie, maar die subtiele energie van onuitgesproken jaloesie, ongevraagde advies, of zelfs net verschillende opinies wat onbewustelik sy vorige pogings ontspoor het. Deur sy reis privaat te hou, het Leon sy kreatiewe energie en sy pad beskerm. Hij het verstaan dat sommige drome die beste in stilte gekoester word, weg van externe blikken, totdat hulle robuust genoeg is om te skyn. Jou stille toewijding is jou grootste skuld. Omhels die kracht van jou geheimsinnige reis. Teken in op Afrikaans Repo vir meer inzichten oor die lewe van 'n doelgedrewe lewe.